My gesprek van gisteroggend wat gaan rondom die papsakke van AgriSA het omtrent rimpelinge en golwings veroorsaak en was daar selfs van hulle lede en sekere leierselemente met my in kontak. En dan is dit interessant om te sien dat in die Volksblad van gister het die Vryheidsfront dan ook gesê dat AgriSA het die boere in die steek gelaat, want hulle het nie 'n kollektief namens hulle lede beding nie. Ek dink dis die algemene uitgangspunt en die gevoel wat daar rondgaan en rondbeweeg. En intussen sien ons die dokumentasie deur die Amerikaanse Kongres gerig aan president Trump, waar hulle amptelik versoek dat AGOA se voordele vir Suid-Afrika opgesê moet word.